Ons maak vanmôre weer tyd vir God se woord, so belangrik in ons lewe. Psalm 119 waarmee ons besig is hierdie week weer, so pragtig en kosbaar. Ek is Rinus van Sion in Parys. En vanmôre is die hart van hierdie Psalm steeds: U gebooie het ek lief. Ons is vanmôre by Psalm 119 vers 105 en ek gaan dit vir jou lees vanmôre. Dit sê: U woord is 'n lamp vir my voete en 'n lig op my pad. Jy ken dit so goed. Ons reis deur 'n gevalle wêreld met baie gevaarlike slaggate, glibberige plekke en donker vyande wat probeer om ons hegte gemeenskap met die Here te vernietig. Maar in Psalm 119 word ons 'n pragtige belofte en 'n ewige waarheid gegee, dat God se woord 'n helder lamp vir ons voete is, wat ons deur die duisternis van hierdie gevalle wêreld sal lei. En dit is ook 'n skynende lig wat die pad waarop ons wandel sal verhelder. Die woord van God is 'n onblusbare lamp om ons op die regte pad te lei. En dit is 'n stralende lig wat die skaduwees van onsekerheid verdryf, deur ons volgende stap in hierdie sonde deurdrenkte wêreld te verlig. Die oopmaak van die bladsye van die skrif sal die pad wat ons neem verhelder. Ons hoop in Christus laat herleef en ook begrip gee aan die een wat nederig voor die Here wandel. So die hart vanmôre van hierdie gedeelte is: U woord bring lig vir my. Mag jy ook in hierdie dag God se woord beleef as daardie lig wat in jou situasie nuwe betekenis bring in hierdie dag. Mag die Here jou seën. Môre kuier ons verder. Amen.